Ek weet nie of jy dit kan onthou nie, maar toe ons op skool was, het ons hierdie werkboeke gehad met lyntjies daarin. En ons sou elke liewe dag al die verskillende oefeninge wat ons moes doen in hierdie boeke gedoen het. En die onderwyser het dan nou van ons verwag om aan die einde van 'n gegewe dag se gedeelte werk of aan die einde van 'n dag se oefeninge met ons liniale 'n lyn te trek onder daardie werk. En daardie lyn sou dan nou die grens gewees het tussen vandag se werk en gister se werk. En wanneer die onderwyser dan nou deur ons boeke gegaan het, dan sou hulle dadelik kon gesien het watter oefeninge het ons op watter dae van ons lewe gedoen. En in 'n sekere sin word ons dan nou groot en ons snap ons nie daardie drang of behoefte om lyne te wil trek tussen ons en ander nie. Ons almal het hierdie behoefte om grense te wil trek rondom ons om te sê, maar hierdie mense is welkom in ons midde, maar daardie mense nie so seer nie. En in 'n sekere sin beleef ons dit ook in die gedeelte wat ons vandag behandel. Ons almal ken die baie bekende gedeelte van die skrifgeleerde wat by Jesus kom en vra, maar wat is die belangrikste gebod in die wet? En Jesus gooi eintlik die vraag vir hom terug en sê, nee, maar antwoord jy. En dan sê hy, maar jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart en met jou hele siel en met jou hele verstand en jou naaste soos jouself. Maar hierdie antwoord wat die skrifgeleerde eintlik vir homself gesê het, was nie vir hom goed genoeg gewees nie. Hy wou nog 'n stapie verder gaan en hy wou eintlik geweet het, maar hierdie naaste van my, wie is dit dan nou? En wanneer 'n mens eintlik baie mooi na hierdie vraag gaan kyk en jy gaan dissekteer dit mooi, dan kom jy eintlik agter dat dit 'n lynvraag is. Dit is eintlik 'n grensvraag. Hierdie skrifgeleerde wil nie weet presies wie my naaste is nie. Hy het eintlik al reeds 'n idee in sy kop van wie sy naaste is. Hy wil maar net eintlik by Jesus bevestiging kry dat hierdie lyne wat hy in sy eie kop getrek het, hierdie grense wat hy vir homself opgerig het tussen hom en ander en mense wat nie lyk soos wat hy lyk en glo soos wat hy glo nie, dat hierdie grense geregverdig is en dat dit reg is. En wanneer hy dan nou hierdie vraag vir Jesus vra, dan verwag 'n mens eintlik dat Jesus 'n baie reguit antwoord sal gee, soos alle mense is jou naaste. Maar Jesus doen dit nie. Hy vertel 'n storie. En eintlik met hierdie storie vat Jesus hierdie skrifgeleerde se vooropgestelde idees aan van wie 'n mens se naaste nou eintlik is en van wie hierdie skrifgeleerde dink sy naaste is. En ons almal ken hierdie storie baie goed, want dit is waarskynlik die bekendste storie in die geskiedenis van die Christendom. En dit is die verhaal of die gelykenis van die barmhartige Samaritaan. Hy klink min of meer so. Daar was hierdie Judeer wat op pad was, hierdie Jood. En rowers het hom aangeval en hom half dood bly lê langs die pad. En dan kom daar 'n Leviet verby wat 'n godsdienstige persoon was, wat 'n baie amptelike pos beklee het in die antieke wêreld. Maar hy kyk ver langs by hierdie persoon verby en hy stap ook ver langs verby. En dan kom daar hierdie priester daar langs, maar ook hierdie priester let nie eers op hierdie persoon wat in die pad lê nie, hy gaan ook ver langs verby. Ook hierdie priester het 'n baie welgestelde pos in die antieke wêreld gehad, ook hy was 'n godsdienstige gewees. Maar dit was die Samaritaan, wat in die geskiedenis eintlik die grootste vyande vir die Judeërs was, vir die Jode was. Dit was hy wat die moeite gedoen het om te stop, hierdie persoon op sy rydier te help en om na 'n herberg toe te vat en ook seker te maak dat hierdie persoon se kostes betaal is, sodat hy die nodige hulp kan kry. Dit was 'n Samaritaan wat eintlik in die geskiedenis die grootste vyande was vir die Jode, wat vir hierdie persoon barmhartigheid bewys het. En so het Jesus nou eintlik ook hierdie skrifgeleerde se bootjie bietjie geskit, want vir hom was daar 'n lyn getrek gewees. Vir hom was daar hierdie boksie rondom hom gewees en sekere mense mag aan die binnekant van die boksie gekom het, binnekant die lyne gewees, maar ander mense was buite die lyne. Hulle mag nie in hierdie boksie ingeklim het nie. En wat Jesus eintlik met hierdie verhaal doen, is om 'n uitveer te vat, om as dit ware die lyn onder hierdie persoon se werk uit te vee en te sê, die oomblik wanneer jy probeer grense vasstel, dan mis jy eintlik die punt van die vraag. Die oomblik wanneer jy eintlik hierdie vraag vra oor wie my naaste is, dan mis jy die punt. Dan is jy eintlik besig om nie uit te vind wie jou naaste is nie. Jy is eintlik besig om 'n boksie rondom jouself te trek en uit te vind, maar hoe groot mag ek, of ten minste, hoe klein mag ek hierdie boksie rondom my maak? Hoe klein kan hierdie boksie wees dat dit nog toelaatbaar is? Eintlik probeer Jesus met hierdie verhaal sê,
jou vraag oor wie my naaste is, is oorbodig. Want in hierdie verhaal wat ek so pas vertel het, was daar twee vyande, was daar 'n natuurlike vyand gewees, wat barmhartigheid bewys het. Nou wat beteken dit vir my en jou? So dikwels kom daar goeie gelowige mense na my toe en vra maar ook, wie is my naaste? Dit is so 'n ou vraag, maar dit is 'n vraag wat ons vandag nog vra. En in 'n sekere sin, dink ek, mis ons die punt as ons hierdie vraag vra. Eintlik moet ons besef dat wanneer ons hierdie vraag vra, probeer ons eintlik uitvind, maar hoe klein kan ek hierdie boksie maak en kan ek hom nie so klein as moontlik maak nie? Maar wanneer ons hierdie vraag hoor saam met Jesus se verhaal, dan kom ons agter dat dit eintlik nie eers 'n vraag is nie. Die oomblik wanneer ons in Jesus Christus se voetspore volg, die oomblik wanneer ons glo dat ons in sy koninkryk lewe, dan kan ons nie lyne wil trek nie. Dan is ons eintlik mense met uitveërs, mense wat hierdie lyne totaal en al uitvee en oor hierdie lyne as dit ware tree en mense aanraak met die Here se liefde. Mag dit vandag en elke ander dag ook waar wees in my en jou lewe. Hemelvader, baie dankie dat U ook die lyne tussen ons en U kom uitvee het in U seun Jesus Christus. Vader, dankie dat U seun vir ons kom wys het hoe ongelooflik groot en hoe ongelooflik inklusief U koninkryk is. En Vader, help ons om harte te hê wat nie lyne trek nie, maar harte te hê wat lyne uitvee, lyne oorkruis, sodat ons ander mense, mense wat nie eers is soos wat ons is nie, sal aanraak in U liefde. Ons vra dit alles in die groot en heilige naam. Amen. Baie dankie dat jy vandag ingeskakel het. Mag ek en jy nie lyntrekkers gaan wees nie, maar lynuitveërs wees. Tot ons mekaar weer sien, gaan in sy vrede.